Hartlike goeie dag. Mag God se woord vir jou 'n duidelike spieël wees. Vandag kyk ons na Paulus se woordprentjie van 'n kleipot. In 2 Korintiërs 4 vers 7 lees ons: Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons nie. Die kleipotte in die antieke tyd het maklik gebreek. In die gemiddelde huishouding was dit 'n algemene gebruiksartikel wat vir verskeie take gebruik is. Enigeen wat geweet het waar goeie klei gevind kan word, het vir hom 'n kleipot gemaak. Daar was ook pottebakkergildes. Dit was groepe ambagsmanne wat pottebakkery as 'n kuns bedryf het. Gewone mense het sommer vinnig 'n kleihouer van klei met hulle hande gevorm en in die son laat droog word. Sulke kleipotte kon hoogstens vir klein en droë items soos graan, saad of munte gebruik word. Sodra jy swaar items soos byle of hamers daarmee dra, het die pot gebreek. As mense potte sterker wou maak, het hulle dit langs of in vuur gesit sodat dit hard kon bak. Sulke potte het langer gehou, maar sodra dit nat reën, het hulle ook maklik gebreek. Die professionele pottebakkers het hulle klei op 'n wiel gedraai en doelmatig gevorm. Hulle het die glasuurkuns gebruik, nie net om hulle potte te verfraai nie, maar ook om dit bruikbaar te maak vir vloeistowwe soos water, wyn en melk. Watter soort pot dit ook al was, sodra hy val, breek dit. Paulus gebruik hierdie woordprentjie van 'n kleipot om gelowiges te bemoedig te midde van hulle breekbaarheid en verganklikheid. Ons is broos, tydelik, nietig en swak. Miskien voel jy dat daar geen hoop meer is nie, of dat die lewe net te veel word. Jy kan nie meer nie, jy gaan breek. Ons is egter meer as kleipotte wat maklik breek. Ons het 'n skat in ons. Ons teks sê, ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die kleipot het 'n skat in. Wat is hierdie skat? Dit verwys na die vorige vers, vers 6. God wat gesê het, laat daar lig skyn uit die duisternis, het ook in ons harte 'n lig laat skyn om ons te verlig met die kennis van die heerlikheid van God wat van Jesus Christus uitstraal. Die skat in die brose kleipot is 'n helder lig wat van Jesus uitstraal. Jesus is in ons, die skat in ons, en hy het 'n praktiese uitwerking in ons lewe. Die sinsnede, God wat gesê het, laat daar lig skyn uit die duisternis, impliseer dat die Skepper God steeds skepend in ons werk. Wat skep hy? Hy het ook in ons harte 'n lig laat skyn om ons te verlig. Ons is nie meer net stukkend en sonde en duister nie. Ons is nie net breekbaar nie. Ons het 'n skat in ons. Daar is lig in ons, want Jesus is in die kleipot. Hy verlig ons met die kennis van die heerlikheid van God. Ons word nie deur welvaart en aansien en wêreldse geluk verlig nie, maar deur kennis. Nie enige ander kennis nie, as kennis van die heerlikheid van God. Ons sien nie net stukkend en sleg en verlies en teleurstelling raak nie. Ons sien ook heerlikheid, die heerlikheid van God wat van Jesus Christus uitstraal. Ons is nie die lig nie. God het glad nie 'n wrede roeping op ons geplaas om 'n onmenslike en onmoontlike taak uit te voer om lig uit te straal nie. Jesus Christus straal die lig uit. Kom ons bid. Here, help ons om ons identiteit uit te leef. Wel 'n breekbare kleipot, maar met 'n skat in. Amen.